Welkom by ons video oor die meting van die sukses van projekvoorstelle. Om te verstaan hoe goed voorstelle aan doelwitte voldoen, is noodsaaklik vir die versekering van projekte en die verfyn van toekomstige strategieë. Kom ons ondersoek sleutelmaatstawe wat jou voorstelpogings kan verbeter. Die voorstelwinkoers is 'n belangrike maatstaf. Dit bereken die persentasie aanvaarde voorstelle in vergelyking met daardie ingedien. 'N Hoër wenkoers dui op meer suksesvoorstelle en effektiewe strategieë wat verbeterings in toekomstige voorleggings rig. Kliëntterugvoer is van onskatbare waarde vir die sukses van 'n voorstel. Die insameling van insigte van kliënte en belanghebbendes help om sterkpunte en areas te identifiseer vir verbetering. Deur hierdie terugvoer te ontleed, kan herhalende probleme aangespreek word en toekomstige voorstelle verbeter word. Koste-effektiwiteit is van kardinale belang in die voorbereiding van voorstelle. Die assessering van die koste relatief tot die waarde van die projek help om die opbrengs op belegging te maksimeer. Streef na 'n balans om doeltreffende gebruik van hulpbronne in voorstelontwikkeling te verseker. Evaluering van voorstelkwaliteit behels die hersiening van inhoud, duidelikheid, detail en belyning met kliëntbehoeftes. Deurlopende verbetering gebaseer op assesserings en beste praktyke verseker dat voorstelle aan hoë standaarde en kliëntverwagtinge voldoen. Reaksietyd is 'n mededingende voordeel in voorstelprosesse. Die meting van die tyd wat dit neem om voorstelle voor te berei en in te dien, kan doeltreffendheid beklemtoon. Vinnige reaksietye weerspieël dikwels vaartbelynde prosesse en kan voordelig wees. Ten slotte, die evaluering van wenkoerse, kliëntterugvoer, koste-effektiwiteit, voorstelkwaliteit en reaksietye bied insigte vir die verbetering van voorstelstrategieë. Hierdie statistieke verhoog die waarskynlikheid om toekomstige projekte te verseker en sukses te behaal. Dankie dat u ons video gekyk het.